Die môrefronne. Alles vandag Donderdag 19 Oktober 2023. Here, dankie dat ons elke dag met U mag praat. Elke dag, Here, ons harte kom uitstort vir U. Elke dag ek kan kom loof en kom prys. Elke dag, Here, vir U kind om verskoning vra as ons iets verkeerd gedoen het. Here, ehm um, U klaar vir al ons verkeerdhede gisterwe, dis waar maar omdat ons vir u lief is Here, omdat u vir ons lief is Here, kom ons sê ons vir u elke dag, Here, jammer voor wat ons verkeerd gedoen het. Here, dankie dat ons kan weet dat u ons al lank al reeds in Christus vergeewe het. Dankie daarvoor. Dankie dat u altyd met sagtheid na ons kyk, Here, wat maar inherente geneig is tot verkeerdhede. Dankie daarvoor. Dankie vir u onuitspreeklike liefde. Amen. Vrede mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, moet julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons gaan nou aan hysel by die verhaal van Jakob. Jakob, soos ons nou verleef gisterop vir mekaar gesê het, wat vlug van ou Esau af op pad daar na Laban toe, sy ma, sy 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 broer. En dan sien ons hy gaan oornag en dan die ons sien dat die Hierdie eintlik in 'n droom aan hom verskyn het en ons het gister 'n bietjie gepraat oor wat die Here vir hom gesê het. Die Here het vir hom gesê ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sien jou na na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek beloof het, nê. Nee. So dit is 'n ontsettende groot belofte wat die Here gedoen het aan Jakob, liewe vriende, en ons het 'n bietjie gister daarby stil gestaar, want nou alles gebeur in die droom. So Jakob beleef alles in die droom en ek het al vir julle gesê God praat kan op enige manier met jou praat. Be dit droom het ons praat, liewe vriende, hy het met 'n visioen met ons kom praat. Ons, hy kan met ons deur die woord praat, hy kan deur die natuur praat en die waarheid te sê. Hy het deur 'n dinkie gepraat in die Bybel. Ehm um, so as so God kan enige manier gebruik om met jou te praat. In hierdie geval het hy met Jakob kom praat, né? En dan staan daar vers 16 van Genesis 28. Jakob het wakker geskrik en gesê: "Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie." Jakob het bang geword en gesê hoe skrikwekkend is hierdie plek. Dit is niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort van die emel. Ehm. Um, vriende, dit is baie belangrik dat mense probeer indink aan in Jakob se situasie en dit is natuurlik uit die aard van die saak moeilik. Ek wil net lui hierson vriende. Wesgenoemde vlug van sy broer af op pad na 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 Laban toe, sy ma sy ma se broer. En hy beleef hierdie hierdie um um eintlik 'n wonderlike droom. Dis eintlik 'n wonderlike droom wat hy beleef waar God kom praat met hom in die droom. En God kom verseker hom ek kom sê vir moenie worry maar moenie worry nie meester, ek gaan by jou wees. Ek sal by jou, ek sê jou nie in die steek laat nie. Ek hou jou vas. Ek sal doen soos wat ek beloof het, né? En dan as as Jakob wakker skrik, is dit baie interessant, liewe vriende. Hy is onmiddellik bewus van God se teenwoordigheid. Ek bedoel daar is geen illusie dat hy onmiddellik bewus is van 'n ontsaglike alomteenwoordigheid van God nie. En daarom sê hy die Here het was op hierdie plek en ek het dit besef, jy Jakob baie bang geword en gesê, "Hoos skrik wek uit hierdie plek, my vriende." Ek dink Jakob het met hierdie leer wat op en af gaan en die engele wat op en af gaan so so 'n 'n proeseltjie gekry van van wie hierdie God ons in sy droom. Hy het so 'n proeseltjie gekry. Hy het besef ook dat hierdie God wat ek en jy aanbid en wat hy aanbid, is nie netjie mensgod my nie. Dit is nie 'n God, is nie so hierdie jy God nie. Hierdie God is die Almagtige. Hierdie God is die Skepper van die heelal. Daarom kom sê hy, liewe vriende, daarom kom sê die skrywer vir ons, hy het bang geword. Hy het bang geword, vriende. Potdat jy dit regtig besef nie nê. Nou, ek blink dit sommer net so van baie prakties op jou en van my toe van toepassing maak is. En dit is vriende, maak nie saak waar ek en jy is nie, jy, ons besef natuurlik God is oral teenwoordig nê. Nou praat om baie myself nê. Vriende, daar in die plekke waar ek en jy sit, daar waar ek en jy met ons vriende Uh, 'n braaivleushou daar waar ons in ons huise in die binnekamers met mekaar praat, ehm um, waar ons sekere goed sê wat ons iewers hoor, ander mense moet sê nie. Oral daar is God teenwoordig en eintlik liewe vriende, ons sal dit in die Nuwe Testament is nie vertaal as verskriklik nie. Ons sal dit vertaal as wonderlik. En Christus is gekom, Christus is gekruisig, Jesus het uit opgestaan uit die dood, hy het opgevaar na die hemel en God sê vir ons dat die Heilige Gees, die Gees van Christus self is by ons. Is by ons. Dis eintlik 'n wonderlike ding, maar in hierdie geval van Jakob, liewe vriende, op daai tyd het hy was hulle godsbegrip nog uh, van 'n skrik in on, 'n ontsagwekkende skrikwekkende God. Hulle het ook in die Ou Testament met die, met die begrip van 'n straffende God gewerk, met 'n God van wat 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 toornig kan wees, nê. Nee. So so vir hom toe hy belewe maar God was aan nou by hom in die droom, toe sy bang. Hy het nie besef God is op daai plek nie. Ehm um, vriende, ek ek wil die ek wil dit waag om te sê ek en jy het ehm um, miskien 'n bietjie ons vrees vir God verloor, nê. Nee nou ons praat die hele tyd van liewe Jesus, liewe Jesus en dis alles reg, gas niks baie verkeerd, en my vriende. Hierdie God wat ek en jy aanbid, is 'n enorme, kolossale God, 'n God wat ons nie kon omvat met woorde nie, God wat ons nie met tyd en ruimte kan omvat nie. Vriende, dit is net 'n ontsag wekkende ehm vriende God Um ek en jou ons verstand is so klein ons sal nooit in ons hele lewe God ooit, ooit kan begryp nie. Daarom sê ek telke maande vir julle daarmaks is al wat vir my sin maak die Christelike geloof, omdat in Christus het God hom kom openbaar sodat ons iets van God in Christus kon beleef. En ek is bang in ons tyd, liewe vriende, omdat ons net die pendulum swaai mos altyd maar uit nee? en van hy weer 'n balans en swaai na die een kant en na die ander kant toe uit en Ek is net bang dat ons ons respek, ons vrees in die mooiste. Dis hoekom ek eerder wil praat van respek vir God verloor het. Ehm um, en ek dink ek jy moet altyd onthou ons het met 'n almagtige God te doen. 'n Godvriende wat inderdaad die vermoë het om die aarde in in 'n in 'n 'n split sekonde te vernietig. En daarom wil ek aansluit by Jakob se gevoel op hierdie stadium nadat hy opstaan, was die teenwoordigheid van God so oorweldigend geweest dat hy inderdaad bang geraak het want want dit is net te groot die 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 hierdie teenwoordigheid van was was net te groot nadat hy besef het maar God was actually op daai plek gewees terwyl hy geslaap het. Ons op biddte groot God. Die volgende môre het Jakob opgestaan en het die klip wat sy kopkussing was gevat en dit regop gesit en toe giet hy in die bokant van hierdie klip het hy olie uitgegooi in 'n plek Betel genoem wat beteken huis van God eers was die plek se naam lus en dan is die volgende nou daaroor wil ek net so vinnig ook iets sê Jakob het toe 'n gelofte afgeleer gesê As u o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee sodat ek behoue terugkom by my ouerhuis, sal u Here my God wees. Hierdie klippelaarte ek reg op sit, dit sal 'n tempel wees van alles wat u my gee, sal ek vir u 'n tiende gee, nee, is 'n baie interessante gelofte. Ons baie besop vir 'n gelofte wat jy maak, vriende. Ek het dit alweer gesê, ek het self 'n predikant geword op grond van 'n belofte of 'n gelofte wat deur God gemaak het. Dit is pas so baie baie mooi voordat jy 'n gelofte maak. Nou kom ons sê weer wat Jakob gesê het. Jakob Jakob het 'n gelofte afgelê en gesê: "As U o God by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee sodat ek behouwe terugkom by my ouerhuis, sal U, Here, my God wees." Um vriende, hoeveel van ek, hoeveel van ons het nie ook al met God hier die hier die ooreenkoms aangegaan. Here as jy my net as jy net vir my deur hierdie finansiële krisis bring. Here as jy net vir my deur hierdie gesondheidskrisis bring. Here as jy net gee dat hierdie verhouding sal stabiliseer en dit sal werk. Uh, as jy net as jy net as jy net. Ehm um, Dit's eintlik baie arrogant as hierdie gedeelte lees waar hy kom sê sodat ek behou terugkom by my oudit sal u Here my God wees. So hy ek kom sê eintlik vir die Here as as u eintlik my nie ek ek interpreteer mos vry. As u Here nou nie by my is vir my al hierdie goedjies, weet ek nou nie of die Here my God sal wees. Dit's eintlik arrogant van hom, né. Nee. En dan het hy hierdie klip pilaar regop gesit. Liewe vriende, en dit gesê dit sal 'n tempel wees en van alles wat u my gee sal ek vir u 10de gee. So hy kom sê as u by my, my is, as u vir my bystand deur hierdie reis en alles, sal ek van alles wat ek kry, sal ek 'n 10de gee. Ons is in dankbaarheidsmaand uit die aard van die sake. Vriende, so ek gaan iets daar wel 'n kommentaar daarop lewer. Die Here het hier hierdie Here ooit het die Here Jakob se geld nodig, verseker nie. Verseker nie. Maar wanneer ons wanneer ons ons finansies of ons lewe of ons tyd of ons uh, ons ons talente gee vir God, 'n 10de daarvan, dan kom sê ons vir die Here, enlike die Here, ons is vir u baie lief. Dit is ons manier, manier om vir u te gee. Dis ons manier om geld te gee sodat ander mense gehelp kan word, u kinders. Ehm, um, so dit sal interessant wees, liewe vriende, of Jakob of Jakob inderdaad 'n 10de vir die Here toe gegee het want die Here was mos inderdaad by hom by hom gewees. Mevriede, dis net so 'n paar los en vas gedagtes. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.